Welkom by nog 'n episode van Koos se vlog, Koos se vlog, Koos se reisverhale, Koos se gedagtes. Ja, ek was op ver grond baie die laaste paar dae. Dit was 'n wonderlike naweek. Ek was in Mbombela. Jammer, my stem is nie lekker by nie. Ek het verskriklik baie gesing en miskien 'n bietjie te veel gedrink. Ek wil vir julle vertel van 'n paar amazing plekke waar ek was. Daar's 'n plek met die naam die Klipspringer Lodge buite Nelspruit, buite Mbombela. Mbombela is een van die beter name, 'n mooi naam, hoewel in my hart sal ek altyd aan die plek dink as Nelspruit, maar kom ons sê nou maar terwille van korrekte Mbombela. As jy Ferreira straat vat en jy ry so tot ver, meer as 10 km tot waar die grondpad begin, en dan nog so 3 km en dan draai jy links en dan nog so 2 km, kom een mens uit by die Klipspringer Lodge. Daar's wilde diere, maar hulle wou nie, hulle was te skaam om te pose vir foto's, maar ek het die plek afgeneem, want ek het daar gebly vir 'n aand, en dit was baie lekker, soos hulle adverteer, a truly African experience. Dit was vir my gereel deur die baie gawe mense van The Pub in Nelspruit, waar ek toe gaan sing het. En hierdie mense, Etienne, hulle het toe vir my 'n kort musiektoer gereel deur Mpumalanga. Dit het gedek Nelspruit, Dulstroom en die derde dag in Middelburg. En 'n mens reis en dan word jy geshaped die mense wat jy ontmoet. En jy word verryk dan weer. Ek het soveel mense ontmoet die naweek, op ver baie, met baie drankies. In Dulstroom het ek gebly in die Anglers Court. Dis nie eintlik 'n gastehuis nie, dis kamers wat 'n mens kan huur by Dulstroom accommodation. Jy kan deur lekker slaap werk. Pragtig ou dorpie gewees. Ag man, nog net so lekker soos altyd. En daar het ek gesing in 'n plek met die naam Voucher. The Voucher of so iets. Ek kan nie precies onthou nie of dis gekeur gewees. Easy manne van The Pub. Hulle het saamgerei om die klank te doen en te kyk dat alles reg is. Selfs die volgende dag tot in Middelburg saamgerei, waar ons gebly het in die, hoe spreek die mense dit uit, rustiek boutique hotel in Middelburg. Het dan baie fancy, is eintlik net 'n lekker plek met sulke huisies langs 'n moose dam. En oeh, hier sing 'n ou my liedjie. Hey, wait a minute, maar rustig nie, Peter is extra, is okay. Dis hoekom ek julle net van my vertel vir die fantastische naweek wat ek gehad het. Dit was dan nog 'n aflewering van Koos se vlog, Koos se vlog. Tot volgende week, boy.